Daar is meer as 100 beroepe in die ambagswêreld. Hoe weet jy wat se een by jou pas? Kom saam met my op 'n ambagsreis en ek vertel jou meer oor die gehalte kwalifikasies wat Soltech bied. Jou suksesstorie begin hier. Ons staan nou voor die pas en draai werkswinkel waar pas en draaiers opgelei word. Hulle vervaardig pas, installeer parte en komponente vir 'n verskeidenheid van masjinerie. Kom stap saam met my om met die ambag kennis te maak. Tian, jy lei pas en draaiers by Soltech op. Wat presies doen 'n pas en draaier? Passer en draaiers vervaardig of nuwe komponente of hulle herstel bestaande komponente soos aste en ratte binne masjinerie. Hulle werk van gedetailleerde beplanningssketse en spesifikasies en kan hand- en masjiengereedskap gebruik. Op watter gebiede is passer en draaiers ook verder kundig is? Passer en draaiers is ook kundig in die aftakel en herbou van reduksieradkaste, remsisteme, laarsisteme, pompe, band- en kettingaandrywings en funksionele en digitale asbelyning en hidrolie en pneumatiese stelsels. Johan, jy is 'n pas- en draaistudent. Vertel my meer oor die ambag en wat jy eendag daarmee wil gaan doen. Tydens my opleiding by Soltech leer ek hoe om akkurate, hoë toleransie draaiwerk en freeswerk op die draaibanke en freesmasjiene te doen sodat die eindproduk pasklaar is vir die industrie. Met dit wil ek graag komponentvervaardiging gaan doen. Ek wil ook eendag in die CNC-vervaardiging spesialiseer en leer hoe om 'n digitale ingenieurstekening om te skakel in 'n masjienkode. Na die afloop van die kwalifikasie kan daar of in draaiwerk of in paswerk en instandhouding gespesialiseer word. By Soltech is dit 'n 3,5 jaar kwalifikasie in diensopleiding ingesluit. Is die kwalifikasie vir jou? Doen dan vandag nog aansoek.